Jy weet, ons is veronderstel om te weet dat wanneer ons 33, 53 Afrikaanse vertaling lees, of selfs die 83 Afrikaanse vertaling, is ons veronderstel om te weet dat oral waar Here in vier hoofletters staan, dit dan ingevoeg is in die plek waar ons Vader se naam geskryf staan. Die tetragrammaton, die YHWH, die vier konsonante wat hy dan ook aan Moses bekend gemaak het. Toe Moses vir hom gevra het in Eksodus hoofstuk 3 vers 14, 15 en verder: "As ek nou na die Israeliete in Egipte toe gaan, hulle vra my: wie het jou gestuur? Wie moet ek sê wie het my gestuur?" En toe maak Vader sy naam, die groot ek is, sy naam dan ook aan Moses bekend deur hierdie konsonante YHWH. Nou ons is veronderstel om te weet dat hierdie naam van ons Vader byna 7000 maal uitvertaal is en vervang is deur die titel Here. Die titel wat ons mos nou praat van dames en Here, of selfs op die badkamers het Here staan, Here in hoofletters. Ons is veronderstel om te weet dat daardie titel ingevoeg is oral in die plek waar ons Vader se naam dan geskryf is. Maar dit is toe nou nie die geval nie. Ons mense sit in onkunde en dit word hulle ongelukkig nie deur die kerk en die leraars van die dag geleer nie. Hoekom weet ek nie, maar dit word hulle nie geleer. Daar staan in die NG Kerk se Sondagskoolboek ons Vader se Jahwe se naam en hulle nogals vir ons sê dis hoe hy uitgespreek moet word. Nou sê die mense nee, ek lieg, dit staan nie in ons Vader se naam staan nie daar geskryf nie. Kom met die bewyse. Nou maar, dis wat ek nou gaan doen. Ek gaan vir ons nou foto's neem uit die Sondagskoolboek van die NG Kerk en ek gaan saam met julle daar lees dat hulle self erken dat die naam van ons Vader dan ook as Jahwe uitgespreek word. Daar erken hulle dit. So diegene, leraars, dominees, wat ons Vader Jahwe se naam bespot en dink hulle doen my 'n oneer aan, wat Jesaja 52 eintlik sê hulle belaster sy naam, die eie kerk, die kerkgeleerders erken dat sy naam Jahwe is, die naam wat hulle ook so bespot. So laat die ontbloters hulle self ontbloot, soos wat Paulus sê, en hulle dwaasheid sal vir almal sigbaar wees. Ek lees gou vir julle saam, dan ook uit hierdie fotootjies wat ek dan ook geneem het uit die Sondagskoolboek. Ons praat nou weer. Goed, so hier is nou die Sondagskoolboek, 'n foto van die Sondagskoolboek waarna ek ook verwys het in die voorafgaande video's, waarin hulle dan nou die naam van ons Vader Jahwe bevestig dat die uitspraak van ons Vader se naam dan ook wel Jahwe is, soos ek dan nou ook in die video's verwys het. Nou in hierdie fotootjie kan julle nou op die linkerkant sien wanneer die Sondagskoolboek nou geprint en in die regterkant die dominees en leraars wat nou betrokke was met die skryf dan ook van hierdie spesifieke Sondagskoolboek. Nou op bladsy 320 van hierdie Sondagskoolboek lees ons daar bespreek hulle verskillende geloofsvertuigings. Nou hierdie ene handel spesifiek dan ook oor die Jehovah getuies op bladsy 320. Nou lees saam met my daar waar die sterretjie is. Die Jehovah getuies het 'n eie Bybel, die sogenaamde New World of net New World Translation, waar hulle talle tekste wat hulle eie leerstelling sou kon bevraagteken, verander of wegverklaar het. Ook die naam Jehovah, oftewel Jehovah, wat hulle verdedig en gebruik, is foutief. Die meeste Christene weet vandag dat ons voorgeslagte die vier konsonante wat in die Ou Testament gebruik is om God se naam, nou gaan die volgende bladsy sê uit te spreek. So kyk net nog gou voordat ons na die volgende bladsy toe gaan. Hulle sê ons voorgeslagte die vier konsonante wat in die Ou Testament gebruik is om God se naam, lees nou daar, te skryf YHWH van verkeerde vokale voorsien het. Die regte uitspraak is Jahwe. Daar het julle dit nou uit die NG Kerk se eie Sondagskoolboek dat hulle erken die uitspraak Jehovah is verkeerd want ons voorgeslagte het hom reg uitgespreek, die konsonante YHWH of YHWH moet uitgespreek word as Jahwe. Daar is dit swart op wit. Ek praat weer met julle. So hoe kan ons nou daarmee stry as die kerk dan nou self sê sy naam is Jahwe. Wie is ons om met hulle te stry? Hulle sê dan nou ons Vader se naam is Jahwe. Word hulle ongelukkig nie deur die kerk en die leraars van die dag geleer nie. Hoekom weet ek nie, maar dit word hulle nie geleer. Die eie kerk, die kerkgeleerders erken dat sy naam Jahwe is. Nie deur die kerk en die leraars van die dag geleer nie. Die kerkgeleerders erken dat sy naam Jahwe is. Maar dit is toe nou nie die geval nie. Ons mense sit in onkunde en dit die meeste Christene weet vandag dat ons voorgeslagte die vier konsonante wat in die Ou Testament gebruik is. Ons mense sit in onkunde en dit die meeste Christene weet vandag. Die meeste Christene weet vandag. Die meeste Christene weet vandag. Soos wat Paulus sê, en hulle dwaasheid sal vir almal sigbaar wees.